Kom ons bid son. Here waar ons nou na u woord toe kom, na u skrif toe kom en daaruit gaan lees en ook daaroor gaan nadink. Bid ons opreghede dat u Heilige Gees die skrif vir ons sal oopbreek. Ons bid Here dat u ons verstand sal open sodat ons die skrif kan interpreteer en verstaan. Want daarsonder Here kan ons nie. Ons vra Here dat u asseblief sal spreek en ons as dieenaars luister. Amen. En nou julle voordat ek die teks vir julle lees, wil ek net terwyl hulle van ons besoekers en ook ehm um, net terwyl hulle van julle ter herinnering inlei oor waaroor is ons waarmee is ons besig? Waar dink ons na? En verlede Sondag het ons 'n bietjie saamgedink oor die woorde in Romeine en natuurlik Malagi wat lees Jakob het ek liefgehad, maar vir Esau het ek gehaat. En ons het die vraag aan sy gemeente gevra: Is God in staat om te haat? Het hy die kapasiteit om te haat? En is God se hart dieselfde tipe hart as wat ons aandink en al dan nie. En dit het ons mekaar gesê dat ons het hierdie slogans in die kerk wat baie gewild is en baie populêr geraak het, soos byvoorbeeld dat die Here wil hê jy moet graag gelukkig wees of dat die Here sal jou nie beproef bo jou vuur maak plek nie. Hy sal nie vir jou te veel gee om te hanteer nie of jy moet ons nou verlede Sondag by stil gestaan dat die Here het hart sonde, maar hy sonder lief. En ons is mekaar afvra, is dit die Bybel se getuienis dat die Here so oor ons dink? Dit is spesifiek om kyk na Spreuke 6 van vers 16. En ons sewe dinge wat daar uitgesonder word, wat sê die Here haat dit spesifiek. Want ons het ook hierdie slogan en dis waar ons nou verlig net bietjie gaan stil staan, dat sonde is sonde. Ons is nie so iets soos groot en klein sonde nie, of jy iets kleins doen en of jy iets groots doen sonde op enige van die dag, is sonde maar hier word sekere sonde uitgelig as spesifieke goed wat God regtig haat en waaroor God hafsjie. So alles is nie noodwendig op dieselfde speelgrond nie alhoewel dit dieselfde uitkoms het. Ons moet nie daai twee met mekaar verwar nie. Alle sonde loop uit op die dood. Dit is so. Dit is die loon van die sonde. Maar nie alle sonde het hierdie reaksie van God nie. Nie alle sonde het hierdie afskuwings wat die Bybel van praat teenoor van God se kant af teenoor dit nie. En kom ek sommer net gou vinnig vir julle op. Die sewe dinge was 1. Oor wat straal van hoogmoed, na rato ons bietjie stil gestaan en gesels. 'n Tong wat lieg, hande wat met bloed bevlek is, gedagtes wat dieeltyd met komplotte besig is, voete wat net die een koers ken, die van die kwaad, 'n gety wat lieg en iemand wat risie stook tussen broers. Is die sewe dinge wat God uitsonder. Maar ek wil vir julle so 'n paar ander tekste gee. Julle kan net daarna luister. Om net hierdie gedagte bietjie dieper te vat vir oggend. In Psalm 5 vers 6 lees ons: Hooghartiges durf nie voor U te kom nie. U haat almal wat onreg doen. Hoor hulle die taal? U haat almal wat onreg doen. So dink praat die Here hier oor sonde? Of praat hy oor die mense wat in die sonde volhard? Los hier gedagte by u. Hy haat almal wat onreg doen. Psalm 11 vers 5. Die Here onderskei tussen regverdige en goddelose en wie geweld liefhet, haat hy. Wie geweld liefhet, haat hy. Sien so as dit iemand of iets Spreuke 8 vers 13. Om die Here te dien is om te haat wat verkeerd is. Sjoe. Wie van julle daal hoor in die kerk sê dit ons mag nie haat nie. Hande in die lig. Gae, okay, Bybel sê om die Here te dien is om te haat. Dit wat verkeerd is. Dit wat verkeerd is. Daarom haat ek hoogmoed en hoofvaardigheid, 'n verkeerde lewe en slinkse woorde. Hoekom voel ons baie keer so sterk en so passievol oor sekere dinge wat in ons wêreld gebeur? Dis omdat ek die Here dien. En interessant is jy nou na die Spreuke en Psalmes en so aan gaan lees en sê dit in die 83 vertaling, wysheid, kennis begin by die dien van die Here. Maar as jy gaan kyk na die ou vertaling, sê dit wysheid en kennis begin by die Vrees vir die Here. Vrees vir die Here. Nou dit vang nie so lekker op die oor nie, doen dit. Want ons dink nie noodwendig aan God as iemand wat ek behoort te vrees nie. En daarom ons tema vanoggend om te staan om eintlik net vir onsself te sê ons lewe voor die aangesig van God. Ek lees so 'n boek wat die evangelies en die Bybel in vergelyking bring met moderne wetenskap en hoe ons daaroor behoort te dink. Nou wat vir my interessant is, in die eerste hoofstuk van daai boek sê die die teoloog wat dit geskryf het Die evangelie begin nie by die aanneem van Jesus Christus nie. Die verhaal begin by in die begin het die hemel het God die hemel en die aarde geskep. So ons en alles wat ons rondom ons sien en geniet en beleef is vir ons gegee. Dit behoort aan iemand anders. En hierdie persoon, hierdie Skepper het 'n bepaalde verwagting op my en jou lewe geplaas om te doen dit wat hy graag wil hê ons moet doen, om sy wil na te jaag, om gehoorsaam te wees aan hom. Dis hoe ons uiting gee aan ons liefde vir hom en ons het teen hom gerebelleer. Ons het opstandig geraak, hoogmoedig en gesê ons weet beter. Maar na die einde van die dag sê ons sonde is maar net om foute te maak, dis menslik. Ons almal maak foute. Maar dit vergeet ietsie. Dat sonde is dieper as dit, want as jy weet wat die regte ding is om te doen en jy doen dit nie, dan implikasie is jy besig om opstandig te wees, hoogmoedig. En daarom sê ARS sprael Ons moet altyd 'n gedagte nou wie ek en jy is, dat ons is skepsels wat uit die stof uitgevorm is. En ons het na die Here gekyk en vir die Here gesê: "Nee. Ek kan bly wees. Hy laat jou nog lewe." Dit is iets om aan te dink. Nou kom ons ver oggend by hierdie teks wat sê: "Wanneer ons opsetlik bly sondig," vers 26. "Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het," Is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Sjoe. Dit hier is een van die tekste in die Bybel wat vir my wakker hou in die aand. As ons aanhou opsetlik bly sondig, dan is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Jy's die hele tyd besig in opstandigheid, die hele tyd besig met rebellie, die hele tyd besig om teen God te draai al weet jy wat die regte ding is om te doen en dit plaai jou nie blou ons nie ons hou aan hom hier. Per 27 daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenoordenaars van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie. Hy word doodgemaak. Watter sware straf dink julle sal hy kry wat die seën van God verag het en die bloed van die verbond wat ons nou ver oggend hier gevier het? geminag het. Ehm um, en waarmee hy geheiliges geminag het en die gees van genade beleedig het. Ons weet tog wie hy is wat gesê dit is my reg om te straf. Ek sal vergeld en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dis verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Net tot sover. So Hebo Morfi vra in 'n reeks wat ons getitel het My genade is vir jou genoeg. Hoekom is dit nodig dat ons praat oor sonde? Of in 'n teologiese wêreld hamartologie. Hoekom praat ons hieroor? Want sonde se uitloop op die einde van die dag is skeiding tussen ons en God. Sê Moses vir ons in Deuteronomium, dit bring skeiding tussen jou en die Vader. So jy gaan nie die genade beleef nie. Jy gaan nie die genade ervaar nie. Al wat jy heeltyd gaan beleef is soos hier Hebreërs skrywer hieso sê, is 'n verwagting van komende oordeel. En jy loop jare met hierdie wolk oor jou, hierdie swaar las oor jou, want jy verwag die Here gaan en enige oomblik gaan hy jou straf. En enige oomblik gaan jy hierdie verskriklike toorn van God beleef. En daarom is dit nodig dat ons vir mekaar sê, is dit so? Is dit so as ons hierdie slogans het dat sonde sonde is? Is dit 'n goeie teologie om te hê vir 'n gemeente en 'n gemeenskap? Is dit goeie teologie om te hê om te sê die Here haat sonde, maar hy die sonder lief? Is dit goeie teologie? Want onthou, die Here het vir ons as kerk sekere parels gegee wat vir ons kosbaar is. Soos byvoorbeeld dat ons beleef God se liefde en op 'n besondere wyse. Almal van julle wat hier sit kan getuig in julle eie lewe van hoe God deurkomse gegee het, hoe God gebede verhoor, hoe God by julle is en julle beleef sy nabyeheid, sy geduld en al hierdie dinge en dit voel vir ons dat God se liefde teenoor my en jou is onverwaarlik. Dis 'n parel. Maar nou gaan ons na die wêreld toe, die onbekeerde wêreld wat nie in Jesus Christus glo nie en nie aanvaar dat hy hulle so liefhet nie want hulle sien nie fout in hulself nie. En ons gaan na hulle toe en sê vir hulle, weet julle wat? Die Here het julle onverwaarlik lief. Wat hoor hulle? Ek is groot en fantasties en ek hoef nie te bekeer nie, want ek is oukei. Okay. Die Here het my onvoorwaardelik lief. Wat noem Jesus dit? Hy sê wees versigtig om jare parels vir die varke te gooi, want wat gaan hulle met hierdie parels doen? Hulle gaan dit vertrap. Hulle gaan dit misbruik. Hulle sien 'n voorbeeld waarvan in Romeine waar Paulus sê waar die sonde toeneem, word die genade ook alumeer en dan vra die gemeente vir hom, maar kan ons dan nou ander sonde doen? Want hoe meer sonde ons doen, hoe meer genade is daar. Die misbruik van hierdie genade is iets wat in die kerk behoort te waak. Maar kan ek vir julle vra? En ek wil julle met 'n bietjie daaroor gaan dink. Wat beteken dit vir jou as individu om te weet dat jy voor die aangeig van God lewe? Dat hy sien wat jy doen dat hy in jou hart se ja, diepste hartkamers kan inkyk en sien wat jy dink en daar voel. Jy kan niks vir die Here wegsteek nie. Watter impak het dit op ons lewe? Jenige draak dit ons. Blaar dit ons nie want ek dink dit is iets wat ons mekaar aan moet herinner. Want ek weet jy hoeveel jy dit weet jy, maar daar's 'n paar ander sonde byten spreuke 6 wat die Here sê hy haat. Kom ek gee julle 'n voorbeeld. Maleagi 2 vers 16 Die Here, die God van Israel sê, hy haat egskeiding. Egskeiding sê die Here is niks anders as geweld nie. Tsjoe. Maleagi 2 vers 16. Die Here, die God van Israel sê, hy haat egskeiding want egskeiding is niks anders as geweld nie, sê die Here die almagtige, beheers julle moenie ontrou wees nie. En nou wat doen ons met dit? Wat doen ons met dit? Deuteronomium 12 vers 31. Julle mag nie die Here jul God dien op die manier waarop hulle die af die heidene nou hulle afgode dien nie want wat hierdie nasies doen is afskuwelik vir die Here. Hulle verbrand selfs hulle seuns en dogters vir hulle gode. Die Here haat dit alles. Hy haat dit afgoderry, die praktyke van die heidendom, die godelose, hy haat dit. Eskadering, hy haat dit, niks anders as geweld nie. Afgoderry, ha dit, hou nie daarvan nie. Levitikus 20:23 praat oor seksuele onreinheid. Opsomming: enige vorm van seksuele praktyke, aktiwiteit buite die konteks van die huwelik tussen een man, een vrou is sonde. Ek gaan nie nou die hele teks vir julle lees nie, ek hoef julle net vers 23 opsom. Jy kan lees Levitikus 20:1 tot 23, maar vers 23 sê: "Julle mag nie die gebruike van die nasies wat ek voor julle uitgaan gaan uitdryf nie. Nogvolg nie. Ek het jouse afskil van hulle gekry omdat hulle al hierdie dinge doen. Want weer eens in die konteks van afgodery, as julle al films gekyk het oor die antieke Romeinse wêreld en die Griekse wêreld, was losbandigheid en so aan deel van hulle aanbidding. Ongeisydheid deel van hulle aanbidding. So wanneer ons aan hierdie praktyke deelneem, dan verenselfwag ons onsself eintlik met hierdie praktyke en hierdie afgodde. Maar die God van Israel sê ek wil julle met heilig wees en dis heeltyd in Levitikus: Wees heilig want die Here julle God is heilig. Met ander woorde, die woordjie heilig sê wees afgesonder vir God. Leef soos 'n ander nasie met 'n ander waardestelsel dat dit sigbaar word vir die wêreld om julle dat julle anders is en 'n ander God aanbid as die ander mense. Dis die bedoeling. Dis die bedoeling. So iemand, hoor dit asseblief mooi ver oggend. Iemand wat volhard in hierdie bo genoemde dinge Leer die Here die Bybel vir ons het nie deel aan die koninkryk van God nie, sê Paulus vir ons in 1 Korintiërs 6 vanaf vers 9. Maar wat sê hy daarna? Hy sê vir ons so was party van julle ook juis. Want dan word dit die gemeente bestaan uit mense wat hierdie dinge doen of al gedoen het in hulle lewe maar tot bekering gekom het. Vir die Here gaan sê, dit is jammer. Daarom wil ek jou vanmôre konfronteer in jou eie hart en vir jou vra, was jy al daar opreg? Wanneer jy opreg berou het oor jou sonde, berou het oor waar jy ongehoorsaam was teenoor God. Want die lewe voor die aangegesig van God en hy haat hierdie dinge en as hy regverdig is, broeders en susters, wil ek môre vir julle vra, wat moet jy met die sonde doen? As hy is regverdig is. Hy moet die sonde straf. Dan s'hy fair. Dan s'hy regverdig. Hy kan dit nie maar net vryspreek nie. Hy moet dit straf manus teer se seën om nou straf te dra my in my en jou plek dis genade so almal wat hierheen toe gaan niemand wat daar gaan verskyn eendag kan hulle hand opsteek en sê ek verdien hom hier te wees nie ons is almal daar op grond van Christus se genade en sy verdienste aan die kruis maar almal wat in die hel is niemand kan hulle hand opsteek en sê ek verdien hom hier te wees nie want hulle het teen God gesondig en dit sluit almal van ons in daarom noem ons die een geregtigheid en Johannes noem ons genade en God se barmhartigheid. Maak dit vir julle sin. Kom ons gaan verder. Wanneer die evangelie van Jesus Christus verkondig word, dan ontlon dit altyd in die mens twee tipe reaksies. Aan die kant, een reactie, an die kant 'n positiewe reaksie en aan die ander kant 'n negatiewe een. En dit wil ek vanmôre vir julle uitbeeld. So in Hebreë 10 wat ons nou gelees het, as ons net 'n bietjie vroeër lees, vers 22 tot 25 en hier gaan ons nou stil staan hier res van die tyd. Lees ons die volgende vers 22. Of kom ons lees van 21 af. En terwyl ons hom ook as 'n groot priester oor die huis van God het, laat ons tot God nader met 'n opregte hart en met volle geloofsekerheid. Ons harte is immers gereinig van 'n skuldige gewete en ons liggame is gewas met skoon water. Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons belê het, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Laat ons ook na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade vas 25 ons moenie van die samekomse van die gemeente afwegbly soos party se gewoonte is nie maar mekaar eerder aanmoedig om daarin te gaan en dit des te meer na mate jy die oordeelsdag sien naderkom nou hier is drie beginsels wat in hierdie teks opgesom word wo hoe ons reageer op die genade. Want ons nou net die hele Hebreërs brief gaan oor die nuwe verbond, gaan oor die nie, die wonderlike wat ons in Jesus het. En binne daai konteks was daar 'n Jode wat deur die Joodse priesters en so aan vervolg word. Druk op hulle uitgeoefen word om van Christus en die Christendom afstand te doen. Dan gaan jy 'n vrede hê. En dis 'n versoeking wat hy probeer aanspreek. Jy het nou al hierdie wonderlike dinge gehoor. En dan is wat drie goed. 1. Bekeer julle bekeer jy lewe ons harte word gereinig van 'n skuldige gewete ons liggame word gewas die simboliek van die doop en ons word nuut gemaak ons is nuwe mense daarom wil ek vanmôre vir julle sê hierdie opsetlikheid van hierdie sonde wat hiervan gepraat word weerspieël weer iemand wat nog nie tot bekering gekom het nie dis 'n opsetlikheid doelbewus voorbedagter raai jy het daaroor gedink jy weet hierdie is nie reg nie en dan doen jy dit anyway and anyway and anyway en so gaan ons maar aan tot in ewigheid En as dit jou lewe is of iemand in jou lewe is wat dit doen moet jy hulle aanspreek mooi en liefde en sê jy kan nie aan die een kant sê jy glo in Jesus maar jou lewe getuig nie daarvan nie Hierdie twee dinge kan nie met mekaar bots nie Dit een moet die ander komplimenteer Stimuleer so met mekaar komplimenteer bekering bekering dan hoop Ons hoop is in die Here geanker hy wat doen wat hy beloof So ons is nie meer hopeloos in hierdie samelewing nie. Ons is nie hopeloos te midde van ons omstandighede in Suid-Afrika of in die wêreld wat so onstabiel is nie. Ons het 'n toekomshoop. Dat God sal doen dit wat hy beloof. En wat het hy beloof? Ek gaan 'n hof vir julle plek gereed te maak. Daar's baie woonplek in my vader se huis en wanneer dit gereed is, kom maar ek julle. En onthou, ek is by julle tot die volle einde van die aarde. Dis sy belofte. Bedit. Vra dit vir hom. Here, ek sien dit nie, Here, ek sukkel, en hy sal by jou wees. Dit was sy belofte. Derdens. En hier is my kritiek belangrik volgende. Deel van hierdie aksie sê hy in vers 24, laat ons na mekaar omsien deur mekaar aan te spoor tot liefde en goeie dade. Hoor asseblief dat die reaksie wat ons ook het, is 'n reaksie wat ons verhouding met mekaar beïnvloed dat 'n Christen is nie net 'n individu en 'n eiland op sy eie of haar eie nie. Jy is deel van 'n gemeenskap van gelowiges. En daarom wanneer jy nie hier is nie, het dit 'n impak op die liggaam. As jy net 'n toeskouer is, het dit 'n impak op die liggaam. Een deel van hierdie reaksie is dat jy liefde ontwikkel ook vir God se mense. Al is hulle soms vir jou frustrerend, al irriteer hulle ons soms Want hoor nou net gou mooi as jy mooi hieroor dink. Ons maak ons deure oop vir die gemeenskap. En ons het nie noodwendig beheer oor wie in die erediens gaan inkom nie. En is nie noodwendig mense waarmee ons sal kuier nie. Het jy daaroor aan gedink? Dis nie noodwendig mense wat my sal saam nooi op vakansie nie. Of mense wat ek sal saam na 'n vakansie nie. Maar my opdrag is om nie van jou te hou nie. My opdrag is om jou lief te hê. Dis die Dit beteken ek sien om na jou alhoewel ek nie noodwendig van jou is nie. Ek gee om na jou belange. Ek wil vir jou versorg. Dit is baie dieper as om te sê ek like jou. Sommige mense dink as 'n gemeente, ons het 'n verantwoordelikheid teenoor God om hom te gehoorsaam, maar ook teenoor mekaar sien om na mekaar, moedig mekaar aan tot liefde en goeie werke. En dan moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly soos dit 'n gewoonte is nie. Kan ek vir julle vra het julle al die gesegde gehoor dat mense is 'n creature of habit. Helaai, daag gesegte gehoor. Ons is gewoontes mense van gewoonte, né? Nee? Of mag van die gewoonte. Helaai, het jy dit al gehoor? Alraai. So dit leer vir jou hier. So as jy byvoorbeeld 'n Sondagoggend opstaan, vroeg en jy dink, "Ooh, ek is moeg vanoggend. Ek gaan nie kerk toe gaan nie." Volgende Sondag gaan dit vir jou makliker wees om te sê ek gaan nie kerk toe nie. Die derde Sondag raak dit vir jou nog makliker. Want so vorm jy 'n slegte gewoonte. Maar kan ek eerlik vir jou vra kerk toe gaan? Dit is nie altyd lekker nie. Altyd nie. Veral in Groblersdal, want ek sien baie keer hier jy raak moeg van die hitte. As ons daar uitstap en so aan, dan slaan daai hitte my so in die gesig. Dit is verskriklik. Maar wanneer jy hier kom sit, jy hoor die woord van die Here, jy sing tot lof van die Here, jy bid tot die Here. Niemand glo ek hier wat wat 'n verhouding met die Here het, sal sê ek stap nie vir rykie uit nie. En ek is gereed om die week aan te pak. So vorm goeie gewoontes moedig mekaar aan om kerk toe te gaan al hou jy hulle nie van die dominee nie of al hou jy hulle nie van die liedere wat ons sing nie dis dieper as dit want ons aanbid nie jou nie ons aanbid God nou weet hoe die liedere gesing word maak dit vir julle sin so is dieper as dit daar's mense wat van die liedjie hou dalk hou jy nie daarvan nie maar nou neem ek my broer en suster in ag argemente son daar So moet ons heeltyd ons oë op God gefestig hou en mekaar dien en mekaar aanmoedig en nou sluit ek af as ons kom by Hebreërs 10 vers 22 tot 31 wil ek net hierdie opsetlikheid vir julle verduidelik. Laai gerf men julle Bybels na Matteus 12 toe asseblief, Matteus 12 vers 22. Matteus 12 vers 22. die laaste beginsel waar ons gaan gesels naamlik die onvergeeflike sonde of in Engels the unforgivable sin. Jullie nou hoor in Hebreë, as jy aanhou opsetlik sonde te doen, is daar nie meer vir jou offer nie en nou gaan jy hoor wat Jesus daaroor sê ook. Matteus 12 vers 22. Sê hulle toe 'n man wat in die mag van 'n duiwel was na Jesus toe bring en die man was blind en stom En Jesus het sy gebrek genees sodat hy weer kon praat en sien. En die hele menigte mense was versla en hulle het toe gesê, "Is hy nie miskien die seun van Dawid nie?" Die Fariseërs het hiervan gehoor en gesê, "Hy dryf duiwels uit alleen met die hulp van Beelzebul, die aanvoeder van die duiwels." Nou nee, hier wil ek net vinnig vir julle sê, julle moet asseblief wanneer ons nou kom by Jesus se reaksie hierdie in gedagte hou. Hierdie is waarop Jesus reageer dat hy dryf bose geeste uit, hy genees mense se gebrek en dan sê die Fariseërs, die geestelike leiers van daai tyd, hy doen al hierdie wonderlike dinge in die naam van Beelzebul of dan is ons hom ken Satan. Deur die mag van Satan doen Jesus hierdie dinge. Dit is wat hulle hom van beskuldig. En dan sê Jesus vers 25 Alke koninkryk wat onderling verdeeld is gaan ten gronde en geen stad of huis wat onderling verdeeld is sal bly staan nie. As die Satan dan die Satan uitdryf, is hy teen homself verdeeld en hoe kan sy ryk dan bly staan? En as ek met beelsabelse help die duiwels uitdryf, met wie se hulp doen julle volgelinge dit dan? Julle eie volgelinge sal as julle regters optree en wys dat julle verkeerd is. Aangesien ek deur die gees van God die duiwels uitdryf, Hierheen kyk van God inderdaad tot by julle gekom. Hoe kan iemand tog by die huis van 'n sterk man ingaan en sy goed vat as hy nie vooraf die sterk man vasbind nie? Eers dan sal hy die huis kan beroof. Wie nie aan my kant is nie, hoor asb lief Jesus se waarskuwing. Wie nie aan my kant is nie, is teen my. En wie nie saam met my die skape bymekaar maak nie, jaag hulle uit mekaar. Daarom sê ek vir julle, elke sonde en lastering kan die mense vergewe word. Hoër julle dit vanmôre gemeente. Elke sonde en lastering kan die mense vergewe word. So as daar iets is in jou lewe waarmee jy struikel, iets is in jou lewe wat jou versoek in 'n oomblik van swakheid en jy gee mee, is daar vir jou genade, is daar vir jou versoening wanneer jy met opregte berou terugkeer na God toe. So dit is nie dat ons daardeur die onvergeeflike sonde pleeg nie. Hoor wat sê hy is dit? Hy sê maar die lastering teen die Heilige Gees kan nie vergewe word nie. As iemand iets teen die, die seën van die mens sê, he, kan dit hom vergeef word. Maar as iemand iets teen die, die Heilige Gees sê, he, kan dit hom nie vergeef word nie. Nie in hierdie bedeling nie en ook nie in die toekomsige een nie. Die nuwe hemel, nuwe aarde, met ander woorde, hier op aarde as jy teen die Heilige Gees laster, gaan dit jou nie vergeef word nie, maar ook wanneer die hemel en die aarde nuut gemaak word, gaan dit nog steeds teen jou gehou word dat jy teen die Heilige Gees gelaster het. Nou hier is die vraag: Hoe laster jy teen die Heilige Gees? wanneer laster het jy die Heilige Gees? Nou in die konteks, wat het hulle gedoen? Hulle het asse die krag van God, wat deur die Heilige Gees in die werk was en mense genees het, is die krag van Satan. So die werk van God het hulle toegeskryf aan die Satan. Dis die lastering. Hulle laster deur werk van God toe te skryf aan die duivel en sê die duivel doen dit, is in die mag van die duivel wat Jesus optree. En hoekom doen hulle dit? Hoekom is hulle so bedreig deur Jesus? Wat is die eerste ding wat ons gelees het in Spreuke wat God haat? O wat straal van? Hoogmoed. Hoogmoed. Wat was die oerversoeking? Julle sal nie sterf as julle van hierdie vrug eet nie, maar julle sal soos wie wees. Soos God, dat julle sal ken as oor goed en kwaad. Wat is dit anders as trots? Hoogmoed. Terhaal homself oor en oor en oor en in vandag se wêreld baie meer subtiel. Maar wat sê ons eintlik as ons nou sê ons het lief sonder grense, as ons sê liefde is maar net liefde, wat is die implikasie? Ons sê dat dit wat God se woord leer oor hoe liefde lyk en dit wat ons verstaan is daarvan is nie dieselfde nie, maar wie is reg op die einde van die dag in die oof van die wêreld? Ons. Ons weet beter hoe om lief te hê. He. Ons het beter lief as God wat in sy wese liefde is. Hoor jy hulle die hoogmoed? Alhoewel dit baie subtiel is. Ek lief jou. Daarom aanvaar ek alles wat jy doen ensovoorts. Maar en in die Nuwe Testament wanneer die apostels nou op die toneel verskyn, praat hulle nie van hierdie woordjie laste in die Heilige Gees nie. Hulle praat in Efesiërs 4 sê Paulus, ons bedroef die Heilige Gees en nou in Hebreërs 10 het jy gehoor, ons beleedig die Heilige Gees. Nou hoe doen ons dit? Ons doen dit wanneer ons die werk van die Heilige Gees teë staan. Kom mag jy 'n voorbeeld. Wie van julle daal die gesegde gehoor ek so gebore en so glad staan? kyk okay, wat impliseer dit die heilige gees kan nie in jou werk nie as jy besig is om hom te bedroef definitief as jy besig is om, om te beledig definitief want hy wys goed in ons almal se lewe uit waaraan ons kan werk as ons eerlik is daarvan niemand is nie en as ek dan sê ek is so gebore en so gelaat staan is god se so probleem nie myne nie is hoogmoed is hoogmoed sy so laaste ding wat ek môre verder wil sê is Hebreërs 12 vers 28 tot 29 om hierdie gedagte saam te vat Hoor dit net Vers 28 Laat ons wat 'n onwenkelbare koninkryk ontvang het nou dan dankbaar wees Hoor julle asseblief hierdie woorde Dit begin by elke individu ons wat as individue dankbaar is vir die genade wat ons ontvang het Daarom maak ek seker my lewe is reg en dit wat ek doen is in lyn met die woorde van die Here. Laat ons dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontsag soos hy dit wil, want ons God is 'n verterende vuur. Ek wil net hê jy moet 'n bietjie gaan dink oor die beeld wat die wêreld vir jou voorhou oor wie hierdie God is wat ek in jou aanbid. Want die wêreld se beeld van God is liefie diefie. Hè? Nee? Ons gaan ons het my kampvier in Sengkumba ja en daar's geen woede in hom nie daar's geen haat in hom nie hy is maar net tevrede met wat hy ook al doen en dit is 'n leen uit die helheid. Dit is nie so nie. Die woord van God sê God is 'n verterende vuur. En in die konteks hiervan toe hulle die 10 gebooie ontvang het en hulle was by die Sionse berg, wat het God daar gedoen? Hy het gesê, "Hulle kan nie eens naby die dit, by die berg kom nie want dan sal hulle sekerlik sterf." As 'n die dier naby gekom het, het hulle die dier doodgegooi met klippe, want hulle is voor die aangesig van God. Het hulle gesê, "Here, asseblief, praat met Moses en nie met ons nie, want as U praat, gaan ons sterf." Dit was vrees aan die hand. En ek het dink ons het iets van daai respek verloor wat ons moet herwin, herontdek. En ek bid dat die Heilige Gees ons as 'n gemeente genadig sal wees om dit te doen. Bereid te wees om dit te doen. Want God is lief vir ons, ja, met baie liefde wat ons verstand te bowe gaan. En hy ons ons genadig en geduldig met ons, ja, maar hy is ook 'n God wat 'n verteerende vuur is en wat sekere goed regtig haat en afskeen het, het. En as jy in daai goed deelneem, dan begin hy later ook soos ons hier gelees het, die een haat wat dit doen. Hulle onthou hierdie Psalm seid. So jy net 1 graad wat hy jou weg en mettertyd staan hier onder die oordeel van God sonderdat dit agterkom. Waak da teen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre uit die woord uit kan lees hoe lief U ons het. Kan lees oor die positiewe reaksie op U evangelie en dan die beloftes wat daarmee gepaard gaan dat ons nie gemaak word dat ons hoop het vir die toekoms dat ons vashou aan dit wat U vir ons beloof in U woord en daar's so pragtige beloftes. En dat ons ook hoor dat ons 'n roeping het om mekaar lief te hê en mekaar aan te moedig tot goeie werke en dat ons sal opdaag vir mekaar en nie in die slegte gewoonte verval om nie kerk toe te kom nie of nie deel te neem aan die kerksaktiwiteite nie. Want dit is openbare gesindheid, Here, van opstandigheid en hoogmoed. En ek bid dat U Heilige Gees saam met ons sal wees. En die herontdekking Here van wie U waarlik is en die beeld wat die Bybel vir ons voorhou oor U heiligheid, U grootheid, U almag en U glorie wat ek dink ons soms minag. Mag U ons daarvoor vergewe Here. Mag U ons bystaan om opnuut ons hoofde voor U te buig en te besef hoe kosbaar dit is dat ons vrygespreek is. Wanneer ons nou in die paasseisoen in gaan hoe kosbaar dit is dat Jesus die leidingspad verdedig ter wille van elkeen van ons sodat ons met U versoen kan wees. Ons loof U daarvoor. Wees aan met elke gelowige in hierdie week, elke huisesin en alles wat ons aanpak en doen, dat ons daar U naam sal verheerlik. Heren. Omdat ons so lief is vir U en so dankbaar vir alles wat U vir ons doen. En help ons in tye van versoeking om sterk te staan. Om nie te val nie, maar wanneer ons val, herinner ons Here ons Here dat U liefde en u genade vir ons genoeg is en niks van u liefde kan skeyn nie maar dat dit parel is vir die kerk om aan vas te hou en nie te misbruik nie dankie daarvoor vergewe ons ons oortreding Here en help ons in ons strewe om die mense te wees wat u graag wil hê ons moet wees in Jesus naam pleit ons dit amen